Julle, ek weet dit is verskriklik laat in Suid-Afrika en ek kan nie help dat ek nou eers post nie, want ek was alweer 6 ure by die haarsalon. Maar anyway, julle moet nou wakker raak, want ek moet vir julle my nuwe hare wys. Moet ook nie skrik nie asseblief julle, ek het my hare gesny en daar is meters afgesny, maar dit lyk baie beter. Alles wat ek nou hierso in die video wys, was vanoggend voor my afspraak, so hierdie is maar net so 'n paar before shots. Vir die van julle wat nuut is hierso, ek was altyd blond geweest, so dye ek my hare met swart box dye en nou is ek op pad terug blond toe. So kom saam met my haarsalon toe vir my derde sessie blond. Net om so vinnig te verduidelik, ek en my hairdresser het ooreengekom dat ons nie oornag terug blond toe gaan nie. Ons doen dit op 'n gesonde manier, so ek het elke 4 weke 'n sessie by haar. Die eerste sessie was volkop highlights, die tweede sessie was halfkop en vandag se derde sessie ook halfkop. Nie eers 'n haarafspraak sal maak dat ek die rugby mis nie, so ek het maar die Six Nations op my foon gesit en kyk. Die afspraakie van my was eintlik geboek vir volgende Saterdag, maar omdat ek mos gedink het ek gaan saam met julle in die Kaap sit en tequila drink, toe skuif ek dit na vandag toe. Surprise, surprise, volgende naweek is ek maar weer net hier. Anyway, halfkop highlights en 'n toner later, toe lyk dit nou so. En hierso kan julle nou mooi sien, sy het my hare vir my net baie mooi netjies geknip en al die dooie punte net afgesny, maar ja, dit was meters wat afgesny was. En hierdie was gewees £185, wat so omtrent R4500 is. En o ja, Engeland het die rugby verloor teen Skotland, ekskuus, nee. So ja, ek lyk nou so 'n bietjie ligter en 'n bietjie korter. En net so 'n bietjie vergelyking, daai was die swart hare, hierdie was na die eerste sessie, hierdie na die tweede sessie en dan hierdie is nou na vandag se derde sessie. Nou toe julle, daar is die update op die nuwe hairs. Laat weet bietjie wat dink julle daarvan. Bye!